Lukas 19. Die storie van Saggeus. Op 'n dag stap Jesus deur die dorp Jericho. Daar het 'n man gebly met die naam Saggeus. Hy was die hoofbelastinghaarder en 'n baie ryk man. Hy wou Jesus baie graag sien, maar die mense was in sy pad. Saggeus was baie kort en kon nie oor al die mense sien nie. Toe hardloop hy maar vooruit en klim in 'n boom, sodat hy vir Jesus kan sien wanneer hy verbykom. Toe Jesus by die boom kom, kyk hy op en sê, Saggeus, kom vinnig af. Vandag is ek 'n gas in jou huis. Saggeus klim toe vinnig uit die boom. Hy kon sy ore nie glo nie en was baie opgewonde om Jesus na sy huis toe te vat. Almal wat gesien het wat gebeur, was kwaad. Kan julle glo, hy maak vriende met hierdie skelm. Saggeus het net daar gestaan, heeltemal stomp geslaan. Hy stotter toe, Here, ek beloof om die helfte van my inkomste vir die arme te gee en as iemand my uitvang dat ek hom bedrieg, sal ek 4 keer die skade terugbetaal. Toe sê Jesus, vandag is 'n reddingsdag in hierdie huis. Hier is hy, Saggeus, seun van Abraham. Die seun van die mens het gekom om te soek en te vind wat verlore is.